dis Nikki Leroux van die Maatskappy Advertiser wat namens Groep Editors oor die 2019 verkiesing berig. By my Jaco Lont, voorsitter van die DA se Oos-streek, sowel as die Karoo-streek. Jaco, hoe het die verkiesing, die aanloop tot die verkiesing vir die DA in hierdie twee streke verloop? Ek dink dit het baie goed gegaan. Ons is in 'n baie moeilike situasie in die land op die oomblik en mense is kwaad en mense is bekommerd. Maar ek dink in die Wes-Kaap, wanneer ons vir mense daarop uitwys, is hierdie 'n provinsiale verkiesing en nie 'n plaaslike verkiesing nie, is die reaksie baie beter. Ek dink daar is wel kommer en tereg so oor wat in baie plaaslike munisipaliteit aangaan. Gelukkig nie hier waar ons staan nou in Mosselbaai nie, dis aangewys as die nommer 1 munisipaliteit in Suid-Afrika en ons baie trots op dit. En ook ander munisipaliteite in die streek waar die vlag. Ons het Swellendam, ons het Hessequa, ons het Overstrand. So dis die positiewe, maar omdat hierdie 'n provinsiale en nasionale verkiesing is, dryf ons daai boodskap en ek is ongelooflik trots op wat ons kan bied. Ek dink ons het een van die beste politieke leiers nie in Suid-Afrika se geskiedenis, maar dalk wêreldwyd, gaan daar teruggekyk word en gesê, luister, in Helen Zille het ons 'n formidabele leier gehad en sy het in ons era was sy ons premier gewees en sy het 'n ongelooflike fondasie gelê vir Ellen Wendy om op voor te bou. En ook wat Ellen se denkwyse is en wat hy wil uitrol, dis lekker, dis opgewonde en dis waarom het vir my, dis eintlik 'n baie lekker verkiesing. As 'n mens net oor daai eerste ongemak en kwaad en bekommernis kom, dan is dit lekker om hoop vir mense te gee. Dis wat ons hier so in die Wes-Kaap kan gee en dis wat dit vir my so 'n positiewe verkiesing gemaak het in die streek. Die interessante is dat jy nou spesifiek noem nasionaal teenoor provinsiaal teenoor plaaslike verkiesing. Want spesifiek as 'n mens kyk veral na die Karoo-streek, was die DA nie met die nasionale verkiesing so baie goed. Hulle het nie so goed deurgekom in die nasionale verkiesing nie. Kyk, by die vorige nasionale en provinsiale verkiesing, die Karoo is 'n baie contested space en daar's baie klein partytjies wat kop uitsteek en daar's in die sentraal Karoo in die vier munisipaliteite is al vier koalisies en al vier is daar kingmaker met een. En dit is 'n lotery dan oor wat gaan gebeur met die regerings en dis waarom ons nie baie pro-koalisies is as ons dit kan verhoed nie. Ons gaan in 'n koalisie era in Suid-Afrika in en ons moet dit aanvaar. Maar daar is soos die Wes-Kaap wat ons 'n koalisie kan verhoed, dan moet ons dit doen, want dit maak dit ongelooflik moeilik om te regeer. Soos in Beaufort Wes en in Laingsburg het die koalisie vernoot 2-3 keer al geswaai en dit gee onsekerheid en onstabiliteit en dit skrik beleggers af en dis waarom daar plekke is soos 'n Swellendam, soos 'n Hessequa, soos 'n Mosselbaai wat beleggers lok, wat weer daai ekonomiese inspuiting gee in 'n dorp, wat werkloosheid aanspreek. Die ripple effek is ongelooflik en dis ook wat ons nou sê vir die Wes-Kaap. Ons het 'n bewese diensleweringsrekord. Waarom sal ons hierdie provinsie at risk wil sit, op risiko plaas en in koalisie ingaan? En ons is die ligpunt vir die res van Suid-Afrika en baie keer sê mense, ja, maar julle is bietjie arrogant as julle praat oor die Wes-Kaap. En dis dalk so bietjie trots dat ek eerder sê as arrogantie, maar ons is ook bekommerd want ons moenie ons net kan kompeteer met ANC beheerde regerings nie. Ons wil baie graag wil gaan en sê kom ons kyk hoe regeer 'n DA beheerde Wes-Kaap versus 'n DA beheerde Gauteng en 'n DA beheerde Noord-Kaap. En dis waarom ek, en baie keer is mense vies as ons dit sê, maar moenie jou stem mors op 'n kleiner party nie. Moenie die vooruitgang wat ons in die Wes-Kaap gemaak het terugsit nie. Ons moet aanhou 'n voorbeeld wees vir die res van Suid-Afrika en gaan voort en kry ander provinsies om ook voorbeelde te stel. Ja, die interessante ding nou van hierdie verkiesing is dat bewese leiers, individue wat nou baie sterk leierskap opgeneem het, spesifiek in die Karoo, ons praat van Dr. Annelie Rabie, en spesifiek Mosselbaai, dan as ons praat van die onderburgemeester Dirk Kotse, waarskynlik vir die plaaslike omgewing verlore gaan wees wanneer hulle poste in die parlement gaan opneem. Hoe verloop die proses daarna? Wanneer kan ons tussenverkiesing sien? Hoe gaan die hele proses daarna volg?
Ik moet zeggen, ik is eerstens baie trots. Ons het in 2014 het ons as 'n oosstreek baie hard gepraat en sê ons so beter verteenwoordiging van die platteland. Dit is net makkeliker om iemand van die platteland te hê wat die platteland verteenwoordig. Naweke ry jy huis toe en dan is jy in die kiesafdelings. Nie soos ander keer wat jy kiesafdelingshoof van elders ken nie. Ons het briljante kiesafdelingshoofde gehad wat ons kom help, maar dit is net anders as jy iemand van 'n gebied af kry. En soos jy tereg sê, as ons dieselfde uitslag kry wat ons gekry het in 2014, gaan Dr. Annelie Rabie, die burgemeester van die Sentraal Karoo, gaan sy inkom. Dirk Kotse gaan inkom. Niklas Meiburg, die burgemeester van Swellendam, gaan inkom. Ons gaan vir Isaac Seleko inkry. Eleanor Bouspies gaan inkom. So dis lekker om mense van ons streek te hê. Nou, die van hulle wat proportionele raadslede is, soos Dr. Rabie en burgemeester Meiburg en Isaac Seleko, daar gaan net 'n proses call for nominations, ons gaan nominaties aanvra en dan gaan ons deur 'n proses gaan hulle aan te wys. Maar in die geval soos hier in Mosselbaai waar Dirk Kotse nou dalk verkies gaan word, gaan ons moet 'n tussenverkiesing hou. So die inwoners van wijk 8, my hoop is dat ons 'n Mosselbaaier in die parlement kan verkies kry en dat wijk 8 dan die geleentheid gaan hê om 'n wijkersraad te kies. Nou wijk 8 is een van ons kroonwijke en enige iemand sal in hierdie wijk wil staan. En die lekker ding van Mosselbaai is jy kry kwaliteit mense wat hulle hand opsteek. Wanneer dit nie so goed gaan in 'n munisipaliteit nie, kry nie altyd jou sterk mense wat in die politiek wil begewe nie, maar hierso is dit 'n flagship, 'n vlaggenskap munisipaliteit, 'n vlaggenskap wijk. So ek is baie opgewonde om te sien die kaliber mense wat ons gaan dan stel in die tussenverkiesing en dan sal ons weer die wijk glo ek behou en dan het ons 'n verteenwoordiger nasionaal in Dirk Kotse ook. Baie dankie dat jy met ons gesels het. Ons gesels weer. Plezier.